Wees my anker. Ek onthou die nagte wat ek moes tuis bly. Ek kon nêrens gaan nie. Daar was 'n geld vir uitry. Slegs een tuis bly se karretjie en worry en TV. Daai was al lysens wat ek gehad het. Ons kon nie eens DStv of Mnet se fees bekostig nie. So ek kon nie saam praat van die oorsee se blockbusters nie. Ek het nie van die Goli geweet nie. Ek moes maar by ander hoor en kyk en luister, terwyl ek binne myself bly fuister. Ek wil ook Mnet en DStv hê. Ten minste sal die TV my goeie geselskap hou. Maar toe was dit nie so nie. Ek het daarom vir Anna Mart van der Merwe en Hannes van Wyk gekyk. My heldin en held, my Afrikaans idols. Al die SABC soapies en Afrikaanse programme. Met dit kon ek geselskap kry en hou. Dan sit ek maar saans in my kamer in die wireless geselskap. Sam Ready D's se cypher sessions op Good Up FM. Al die guest artists en local talent soos Hemelbesem, Jobsvinger, Yvonne Lyric en nog klomp ander talent. Klomp oukies en meisies van die ELC's, van die Kaap, van ooral kom hulle. En so het die geluide en klanke kragte in my opgebou. Ek kon kop hou. Want ek kon nie meer nie. Die kanker het die huis oorgevat. Al was dit net my ma, die hele gesin was geaffekteer. My pa het my forceer om al die pyn, lyding, nervous breakdowns en kwaad te aanskou. Ek moes luister na 'n geopgooi en 'n geskreeuery van pyn en paniek. Dit was soos my pa se platespeelers wat kliphard in die huis aangeskakel was op vol volume. En ek kon nie van my vrese en angs praat nie. Ek moes stil bly of ek het sommer 'n hou gekry. Hy kon nie cope nie en was te trots om by die regte hulp te vra. Ek is seker die gemeenskap sal bydra. Hy was te ashamed en besluit om vir my te blame. Ek was toe 'n las. My boeta was dieselfde. Hulle was dit altyd kwaad. Hulle was nie meer my pa en my boeta nie. My pa het nie van bieter geweet nie. En my gehok in plaas van om my selfvertroue op te bou. En so het ek met God begin praat. So het ek begin skryf om myself te nader, omdat hulle besig was om verder weg van my af te dryf. Kry my net asseblief hier uit. Help my om my studies klaar te maak. Ek is slim genoeg. Ek is hardwerkend. Ek het nie vriende nodig nie. Ek hoef nie uit te gaan as daar nie geld is nie. Kry my net hier uit asseblief. God, vat weg die kanker. Wees nou my anker. Vat weg die akelige gedagtes van selfmoord gepaard met geestelike hongersnood. God, vat my weg van al die dysfunction. Maak my bene sterk. Stuur van my 'n vaste werk sodat ek standvastig kan wees en leef. God, vat weg die kanker van ignorance, vat weg die kanker van kompetisie, van skel oor geld en wie die huis gaan kry as my ouers eendag 6'6" is. God, wees nou my anker. Gee vir my 'n kans om openlik en vry in die openbaar myself te wees van gees tot vlees. God, wees nou my anker. Vat weg die kanker waar drank in my gemeenskap baas is en jou man en vrou op jou kop sit en daar los kinders rond dat loop sonder hulle ouers se toesig want hulle ma het op die jaad en hulle pa het die weertjie so hulle gaan speel ook maar by die paakie of vra vir 'n R2 of steel vrugte in die onderdorp of breek in by huise om hul dwelm gebruik te ondersteun want hulle ouers het hulle dalk ook weggegooi. So daar was niemand om vir hulle te leer hoe om homself lief te hê. So nou verwoes hulle maar in plaas van om vrugbare sade en dade te oes. Hulle moes daar kos. Kinders mag moes nie gehoor of gesien word nie, maar hulle is goed genoeg om tee aan te dra op 'n skinkbord vir onbekende mense wat by hulle huise inkom om koeldrank te drink en koek te eet en te skinder en te kla en nie goeie wense saam te bring vir ons gesin nie. God, help vir my, my boeta, my ma en my pa.
Vat weg die kanker van Wildres to impress, meanwhile jou huis is a chaotic mess van jy stress non-stop oor a job wat jy nie van hou nie. Met co-workers wat co-workers is om jou van a pos af te kry en stry. Maar bly by my, wees nou my anker. Vat weg die kanker van racisties wees en mense soos honde behandel en op die straat laat staan sonder kos of klere of water of dignity of respect. As we continue to neglect others, so we digress in intellect. Staan saam met my asseblief. Vat weg die kanker. Groot asseblief God. Wees nou my anker.